Ek is baie opgewonde vir my nuwe reis. Ek gaan ekonomie studeer by die Universiteit van Pretoria en ek kan nie wag nie. Woo! So ek is baie opgewonde oor my uitslaa. Ek voel baie goed en ek dink my mamma sal trots wees op my. Ek is ook baie trots op my uitslaa wat ek gekry het vir 2023 van matriek. Ek is nou tans besig om by Soltech te swat, soos wat julle kan sien. En om 2024 werk ek by die Voortrekker Monument. Ek is baie opgewonde om my punte te kry en alles en hopelik gaan dit goed. Ja, en dan ek gaan Potch toe gaan, bietjie cricket speel en kuier en dan ook maar natuurlik swat. Ek dink dis die belangrikste vir alles. Ek gaan dieselfde. Ons twee is actually kamermaats in ons woonstel, so ons twee gaan maar dieselfde ding doen. Ek gaan net nie cricket doen nie, maar ja, ek is opgewonde met punte. En ek my ouma en my ma ook. En ek is baie opgewonde oor my matriekresultate en ek sien uit wat voor lê vir hierdie jaar. Ek gaan swat. So ek sien baie uit. En ek is baie opgewonde oor my matriekresultate en ook vir wat 2024 gaan inhou. Baie goed daaroor. Ek dink dit het daai ding het gewerk van doen jou bes en her die res. Gelukkig hoef ek daarom nie te her nie. Hallo, ek is Giselle Oberholzer. Ek is hier aan die huis. En ons het ons uitslaapnag gemaak. Ek is baie opgewonde vir alles wat voor lê, al is daar baie onsekerheid wat nou is. Maar ek is baie happy met my punte. Yay!